Goeiemôre almal, baie welkom vir oggend hier in die kerk. Ons gaan nou 'n paar stemmingsliedere saam sing. Kom ons kom in die oomblik en ons prys die Here. Yeah.
Goeiemôre almal. As ek aan. Ek is nie op mute nie, ja, sy dalk kom hier. Ek moet sê, ek is verbaas oor almal wat wakker is. Ek het nie gedink ons gaan so baie wees wat wakker is na gisteraand se rugby nie. En toe hoor ek vanoggend is nog Grand Prix ook vanoggend gewees, so mense het nog vroeg opgestaan ook. So ek wou 'n baie rustige diens gemaak het met rus en stilte. En toe besef ek maar dan gaan almal aan die slaap raak, so ek sal probeer om dit nie te rustig te maak nie. Balans goed te hou. Ek wil eers die afkondigings doen vandag. Die maand wat kom is ons 10de maand. Dit is ons dankoffer maand. Dis waar ons net weer dink hoe ons vir die Here dankie sê ook met ons maandelikse dankoffer. Dan is daar die senior uitstappie wat gebeur op die 31 Oktober. Is 'n busuitstappie. Ek sien hier staan Dominee Johannie Mnama aan die einde van die erediens. Ek vermoed dit is laasweek se se aankondiging wat ek net so gekry het. So maar ek het wel gesien tannie Martin Louise neem name daar by die deure. So as daar nog iemand is wat nie hulle naam opgegee het nie, kontak die kerkkantoor of kontak vir Johan. Ek dink Louise, is jy ook een van die wat gekontak kan word? Nee, okay. Dis die kerkkantoor of Johan. As enige iemand wil saamgaan op die bus uitstappie. Dis heeltemal gratis. Dit gaan daar by die Groenpunt tuine wees. Dit is wel 'n eentjie om in te stap van die hek af tot by die restaurant, maar dan kan mens lekker rustig sit daarso. Dan kan jy lekker sit en lekker kuier. Dan is dit ook ons bazaar die einde van die maand, net so voor die seniors se uitstappie, is dit die 27 en 28 Oktober. Is dit ons jaarlikse bazaar en daar is nou 'n klomp maniere waarby julle kan betrokke wees. Julle het nou almal gehoor. Ek wil net Johannes het gevra om net uitlig van die ete wat daar gaan wees. Die steik kuierete, dit gaan dieselfde tipe styl wees as wat ons toe fondsinsameling gedoen het vir die seniors se uitstappie. So dis R85 en dis die Vrydag aand sal daar 'n steik kuierete wees. So dit is die aankondigings. Dan net by ons lief en leed lysie, ons voorbiddingslysie. Julle sien daar wat aan die Lydia Brink en dan Tilla Diedriks wat oorlede is. Daarby wil ek net voeg nogal mooi dink. Lisa Wessels is die week geopereer. En was hy sterk by die huis aan en daar was nou nog eene wat ek nou nie so vinnig kan onthou nie, wat ek nou maar, as ek het net onthou, sal ek het vir julle sê. En dan ons dink aan allemaal wat gelei het vanweer verskeie natuurrampe, en ons bid vir die verstaande uitleef van respect teenoor alle mense, en God se hele skepping. En dan wil ek ook voorbereiding vra vir die algemene sinode sitting, 15 tot 20 Oktober, julle sien dit ook daar. Dit is vandag ook Erfenisdag, so kom ons bid ook vir ons land op 'n spesiale manier vandag. En dan, sommer net so iets oor ons tekstgedeelte, ons lees Eksodus 16 saam, en dis die stukkie van God voorsien deur die mannas en die kwartel in die woestyn. En ek wil julle nooi om iets in die diens te hoor van God se trou, God se ontferming, en wat soos die digter skryf, dis elke oggend nuut. God se ontferming is elke oggend nuut. Ons kan kom rus by God. Ek sal 'n bietjie anders stil raak vandag. Ons gaan dit doen deur te luister na 'n stuk musiek, Be Still My Soul. En ek wil ons sommer nooi om met hierdie lied tot rus te kom by God. Dis 'n ou bekende lied wat so 'n bietjie verwerk is hierso deur hierdie groep. Thank you.
Die Heere is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Terwyl ons so sit, kom ons sing ons aanvangslied, lied 279, Hoor ons sug, o Heer, ons sing het 3 keer deur. Naam van die God weet versien, wie se ontferming geen einde ken nie, en wie se getrouheid elke oggend nuut is. Klaagliedere 3, vers 22 tot 23 lees ons, dis deur die troue liefde van die Here dat ons nie omgekom het nie. Ja, sy ontferming ken geen einde nie, dis elke oggend weer nuut. Groot is u getrouheid. Sit vir die volgende skyfie op, ek wil net vir die Engels ook lees, want jylle gaan die lied wat ons ook, het nie, ja, nog ene aan, asseblief. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end, they are new every morning, great is your faithfulness. Kom ons staan en ons loof die Here, ons gaan het doen dier steadfast love, of daar is geen grens te sing, en dan direk aan na lied 563, aan u o God, my dankgesange. Hoor iets van Godse genade wat elke oggend nuut is, soos die dou op die aarde. See you.
Voor ons oorgaan in gebed, ek moes eintlik die offergawes tydens die lofprysing opgeneem het, so ek wil gou kans gee dat ons die Here ook kan dien en verder loof en prys deur die gee van ons offergawes. Kom ons bid saam en sê dankie vir die Here. Here, met harte vol hoop, bring ons ons offergawes na U toe, want ons vertrou U om dit in die werk van U koninkryk wat allemaal verwelkom, allemaal liefhet, allemaal nodig het en allemaal dien, om het daar te gebruik. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dit is onder andere vandag erfenisdag en ons as Suid-Afrikaners het ons een ryklik geskakeerde erfenis. Op erfenisdag dink ons waar ons vandaan kom, ons dink ook wie ons is. Ons vier die diversiteit van ons land en haar mense, maar op een geestelike vlak dink ons ook wie sin ons is. En ons as Christene bring ons toch aan God die eer, die God wat ons tot vandag toe behoed het, wat ons beskerm het, wat ons behou het. So ons kyk terug en ons sien hoe God deur die geskiedenis met ons land en met ons as mense een pad gestap het. So ek wil u nooi om hierdie volgende lied saam te bid. Dis lied 277, ons sing vers 1 tot 3, ons gaan het sit en doen, u wat van ouds af ons behoed. Soos een dankie sê vir God, vir die beskerming deur al die jare deur en hoe God ons land in die palm van sy hand hou. Skrifgedeelte van vandag is Exodus 16, maar voor ons Exodus 16 lees, wil ek jy ons Matteus 20, een ander tekst van vandag lees.
Want ek wil julle moet hoor hoe mooi vul hierdie tekste mekaar aan en het bring ander thema's in mekaar uit wanneer die tekste so saam lees. So ek wil vraag dat eers Matteus 20 vers 1 tot 16 lees. Matthew 20, 1 to 16. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met die eienaar van een wingerd, wat vroeg in die morgen uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. Nadat hy met die arbeiders ooreengekom het om hulle die gewone dagloon te betaal, stuur hy hulle om in sy wingerd te gaan werk. Teen 9 uur gaan hy weer uit en sien ander werkloos op die mark rondstaan en hy sê vir hulle, gaan werk julle ook in my wingerd en wat billik is, sal ek julle betaal. Hulle is toe so en toe. Teen 12 uur en teen 3 uur het hy weer uitgegaan en die selle gedoen. Omtrent 5 uur gaan hy uit en kry ander wat daar rond staan en sê vir hulle, waarom staan julle heel dag werkloos hier rond? Hulle antwoord hom, omdat niemand ons gehuur het nie. Gaan werk julle ook in my wingerd, sê hy toe vir hulle. Toe dit aand word, sê die eienaar van die wingerd vir sy voorman, roep die arbeiders en betaal hulle hulle loon. Begin by die laastes en eindig by die eerstes. Die wat teen 5 uur gehuur is, kom toe en elkeen kry elkeen die gewone dagloon. Die mense wat eerste gehuur is, het gedink hulle sou meer kry, maar toe hulle aan die beurt kom, kry hulle ook elkeen die gewone dagloon. Hulle vat die geld, maar begin by die eienaar kla en sê, hierdie laaste het net 1 uur gewerk, en nou betaal u hulle dieselfde loon as vir ons, wat die hele dag hard gewerk het in die warm son. Maar hy antwoord een van hulle, vriend, ek doen jou geen onreg aan nie, het jy nie met my ooreengekom vir die gewone dagloon nie? Vat jou geld en gaan huis toe. Ek of hierdie laaste een dieselfde gees vir jou. Mag ek dan nie met my geld maak wat ek wil nie? Of is jy afgunstig omdat ek goed is? So sal die laaste eerste wees en die eerste laaste. Nou kan ons blaai na Exodus 16 toe. Voor ek saamlees net gesê 'n bietjie agtergrond. Julle onthou dat ons het begin met Genesis en die aartsvader verhale en ons het Genesis geëindig met Josef wat in Egypte is en vir Egypte maar ook dan nou vir Jakob en sy familie op die einde van die dag voorsien. Exodus begin met die feit dat Josef dood is en dat sy nageslag van 'n groot geword het in Egypte, maar as nou nuwe farao, die nuwe farao ken nie vir Josef nie. En vir hom is die Israeliete gevaar, hy maak hulle tot slawe, hy laat hulle hard werk, dan word Moses gebore, en Moses word in die paleis groot, so hy word as 'n Egiptenaar groot, alhoewel hy 'n Israeliete Hebreër is, en dan roep God vir Moses om die Israeliete uit te lei, die farao wil niks hoor nie, en God stuur die 10 plaae, by einde van die dag laat farao hulle gaan. Laas ek was waar hulle deur die Rooisee of deur die Rietsee gegaan het, en hoe die farao hulle op die einde van die dag agterna sit, maar hoe God hulle red deur die Rietsee oop te maak en dan weer toe te maak agter hulle. Dan in die hoofstuk net voor hierdie lees ons waar hulle dan nou by Mara kom en as die water bitter en dan kla hulle en God doen 'n wonderwerk en maak die water drinkbaar. En dan trek hulle verder, hulle kom by Elim, die plek van 12 fonteine. Met ander woord, daar is ewe skielik oor genoeg water. En dis nou waar ons verhaal vandag optel. By Elim, en dis omtrent nou so 'n maand nadat hulle vertrek het uit Egypte uit. Exodus 16, ons lees vanaf vers 1. Nadat hulle Elim verlaat het, het die hele volk Israel in die Sinai woestijn aangekom, wat tussen Elim en Sinai lê. Dit was op die 15e van die tweede maand, nadat hulle uit Egypte getrek het. In die woestijn het die hele volk hulle teen Moses en Aaron begin verset en gesê, as ons maar liever in Egypte omgekom het deur die hand van die Here, terwyl ons by die vleispotte kon sit en oor genoeg kos kon hê om te eet. Nou het julle ons laat wegtrek tot in hierdie woestijn, om die hele volk van honger te laat omkom. Toe die Here vir Moses gesê, let nou mooi op, ek sal elke keer vir julle kos uit die hemel laat reën, dan moet die volk elke dag gaan en die dag se voorraad optel, soos hulle toets of hulle my opdrag wil nakom of nie.
As hulle op die sesde dag voorbereid wat hulle ingebring het, moet het dubbel soveel wees as wat hulle elke dag optel. Toe sê Moses aan Aaron vir al die Israëlieten: vanaand sê julle besef dat dit die Here is wat julle uit Egypte bevry het. En morgenoggend sê julle sien hoe machtig die Here is. Hy het gehoor dat julle julle teen hom verzet. Dat julle julle teen ons verzet is niks nie. Verder het Moses gesê: as die Here vanavond vir julle vleis gee en morgenoggend oorgenoeg kos om te eet, sal julle besef dat hy julle verzet teen hom opgemerk. Dit was nie teen ons nie, maar teen die Here dat julle julle verzet het. Moses toe vir Aaron gesê: beveel die hele gemeente van Israël om voor die Here te kom staan, want hy het hulle verzet opgemerk. Nadat Aaron dit vir hulle gesê het, kyk die Israëlieten naar die woestynse kant toe om, en toe word die machtige teenwoordigheid van die Here sigbaar in die wolk. Die Here sê toe vir Moses: ek het die verzet van die Israëlieten opgemerk. Sê vir hulle: teen skemer aan sal julle vleis eet en in morgenoggend sal julle oorgenoeg kos hê, sodat julle kan besef dat ek die Here julle God is. Teen die aandse kant het daar kwartels aangevlieg gekom en hulle het die hele kamp volgesit. Die volgende ochtend was daar een wolk rondom die kamp en toe die wolk wegtrek, was die woestijn oortrek met fijn vlokkies soos ryp. Toe die Israëlieten dit sien, sê hulle vir mekaar: wat is dit die? Want hulle het nie geweet wat het is nie. Toe sê Moses vir hulle: dit is die brood wat die Here vir julle gee om te eet. Die Here het beveel: gaan maak dit by mekaar volgens elke gesinse behoefte, 2 liter per kop. Elkeen moet vat volgens die getal mense in sy tent. Die Israëlieten het toe gaan optel, 1 baie en die andere bikkie. En toe hulle dit met 'n maat emmer afmeet, het die met baie nie te veel nie, en die met 'n bikkie nie te min gehad nie. Hulle het volgens elkeen sy behoefte by mekaar gemaak. Moses het toe vir hulle gesê: niemand mag iets daarvan laat oorskiet tot morgenoggend nie. Maar hulle het nie vir Moses geluister nie. Partye daarvan tot die volgende ochtend laat oorstaan, maar daar het miet ingekom en dit het gestink. Moses was woedend oor wat hulle gedoen het. Hulle het dit vroeg elke ochtend by mekaar gemaak, volgens elkeen sy behoefte, maar net as die son begin bak, het dit weggesmelt. Op die sesde dag het hulle 'n dubbele portie opgetel, 4 liter vir elkeen. Toe al die leiers van die volk dit vir Moses kon vertel, sê hy vir hulle: dit is soos die Here gesê het, môre is 'n rustdag, 'n gewyde sabbat van die Here. Maak alles gaar, bak wat julle wil bak en kook wat julle wil kook, en wat oorbly nadat julle geëet het, moet julle wegsit en bewaar vir môre. Hulle het dit weggesit tot die volgende ochtend, soos Moses beveel het, en dit het nie sleg geword of miet gekry nie. Toe het Moses gesê: eet dit nou vandag, want vandag is dit die sabbat van die Here. In die veld gaan julle niks kry nie. 6 dae moet julle dit by mekaar maak, maar op die 7de dag, die sabbat, sal daar niks wees nie. Toch het daar op die 7de dag van die mense uitgegaan om by mekaar te maak, maar hulle het niks gekry nie. Die Here sê toe vir Moses: hoe lank gaan julle nog weier om my beveel en opdragte te gehoorsaam? Ek het vir julle die sabbat gegee, en daarom gee ek vir julle op die 6de dag genoeg kos vir 2 dae. Elkeen moet bly waar hy is, en niemand mag op die 7de dag sy woonplek verlaat nie. Die volk het op die 7de dag gerus. Ons lees tot sover. Ons gaan nou Psalm 105, een van die ander tekste vir die dag lees, maar hoe ons dit gaan lees, ons gaan dit responsories lees. So, ek wil julle nooi om dit saam met my hardop te lees. Dit Psalm 105 vertel so of ook iets van die Exodus verhaal. Prys die Here, roep sy naam uit, maak onder die volke sy dade bekend. Beroem julle in sy heilige naam, loof die harte van hulle wat die Here opsoek. Laat die harte van hulle wat die Here opsoek bly wees. Soek die Here in sy krag. Soek voortdurend sy teenwoordigheid op. Roep die wonders wat hy gedoen het in herinnering, sy tekens en die oordele van sy mond. Nageslag van Abraham, sy dienskneg, kinders van Jakob, sy uitverkorenes. Hy is die Here ons God. Hy het sy volk laat wegtrek met silwer en goud. Onder sy stamme was daar niemand wat struikel nie. Egypte was bly toe hulle wegtrek, want vrees vir sy volk het hulle oorval. Hy het 'n wolk uitgesprei as bedekking en 'n vuur om die nag te verlig.
Hy het een rots opgemaak en water het gevloei. Dit het soos rivier deur die dorre streek geloop. Ja, hy het sy heilige belofte aan Abraham sy diensknegt onthou. Hy het sy volk laat wegtrek met vreugde, sy uitverkorenes met jubelkrete. Wat nasies met moeite verkry het, het hulle in besit geneem. So dat hulle sy vaste voorskrifte kan nakom, en by sy wette kan hou. Ek hoor twee goed in ons tekst, wat ek dink ons dikwels half oorlees, omdat ons die story so goed ken. Die eerste een is, die Israelitiese klag is nie teen God nie, maar teen Moses en Aaron en Miriam. Moses en Aaron neem het persoonlik en dan sê hulle, maar is eindelijk teen God, maar aanvankelijk kla hulle nie teen God nie, hulle kla teen oor Moses en Aaron. En die tweede ding is, let bykie op, God raak nie geïrriteerd met hulle nie, Moses en Aaron doen. Soos wat God hulle klag in Egypte hoor, so hoor God ook nou hulle klag. En soos wat God in Egypte reageer en uit Egypte uitlei, so reageer God nou en God voorsien. God gee vir hulle die kos wat hulle nodig het. Kali Plunkett Bruton skryf dat het nie lyk asof God baie gepla is deur die volkse klaarheid nie, maar dat God gefokus bly op hulle behoeftes en daarin voorsien. En dit staan in contrast met die Farao, wat die volk se kla gehoor het, maar geïgnoreer het. God hoor ook ons kla, en God voorsien elke keer. Ons dien een God wat luister, ons dien een God wat voorsien, een God wat vir ons sorg, een God wat genoeg gee, sodat allemaal kan eet, en allemaal versadig kan wees. Ek denk een van die belangrikste lesse van die woestijn, is dat Israel nie alleen trek nie. God trek saam met hulle. En dis ook waar van ons, waar ook al ons reis, waar ons levensreis ons ook al vat, ons is nie alleen nie. God is ook by ons, ook in die woestyne van ons leven. En die God van die woestyn hoor, die God van die woestyn voorsien, hy sorg, hy skenk genoeg vir elke dag. Maar wanneer ons in die woestyn is, is die moeilikste ding om hierdie te glo. En dan raak hierdie manna amper simbolies van hierdie sorg van God, en ons as mense sukkel om dit te glo. Die manna is elke oggend daar, soos die oggenddou, en so raak die oggend manna teken van God se sorg en trou, wat elke oggend nuut is, wat elke oggend vars is, soos wat ook in klaagliedere gelees het. Die manna is aan die een kant een teken van God se sorg, maar aan die ander kant sien manna ook een vorming van die Israeliete as Godse gemeente, as Godse volk. Deur die voorskrifte wat God saam met die manna gee, vorm God die Israeliete en leer God die Israeliete om vir God te vertrou. Aan die ander kant leer God hulle ook 'n nuwe ekonomie, 'n ekonomie van op God vertrou. Anders as die ekonomie wat hulle in Egypte geleer het, die ekonomie van werk, werk, werk. Is die ekonomie wat God hulle leer, ekonomie van genoeg, van regverdigheid, van gelykheid. God se sorg loop ook hand aan hand met die verantwoordelikheid van die mense om die hulpbronne wat God aan ons gee, regverdig te verdeel. Die Engelse woord daarvoor is equity, en ek wil vir my volgende prentjie uitbeeld. Nou, laat ek net gauw, ek gaan begin deur die realiteit so bietjie met 'n ou advertensie vir julle te wys. Julle sal sien die eerste een is daar is realiteit wat net sê die realiteit is dat sekere mense het baie en ander het niks. Onthou julle die Marie beskuitjie advertensie van destyds van die oupa wat die Marie beskuitjies uitgedeel het. Ek gaan julle geheue verfris. Is nie goeie kwaliteit nie want dit is duidelik van 'n ou TV af. Een van my, een van jou, en een van my.
Baker's Blue Label is die Marie wat hy nooit vergeet nie, want hy het nooit verander nie. Vir my. Gemaak van echte botter en eiers, nes die oorspronkelijke Baker's Marie van 80 jaar gelede. Een vir jou? Baker's Blue Label, die Marie waarmee ons allemaal groot geworden. Onthou julle die advertensie? Een vir my en een vir jou, en een vir my en een vir jou. En so die opa, julle hoop en elke van die ander het net ene. En is my verskriklike mooie uitbeelding van hierdie prentjie ook. So gaan nog ene aan, laat sy, dankie. Ek kan insien dat die ma gekom het en die pakkie gevat het en die koekies gelijk uitgedeel het. Maar om die koekies dan nou gelijk uit te deel, beteken die opa gaan waarschijnlijk niks verder kry nie. En die kinders gaan allemaal kry na gelang van wat hulle het, so dat allemaal op die einde van die dag evenveel kan hê. En dis gelijkheid. As jy op die, as jy nou kyk na die kratte daar, op die 8 kratte staan, en 7 word weggevat, voel jy dat daar iets van jou weggevat word, dat jy benadeel word. Maar eindelijk word dit wat jou bevoordeel het, die voordeel wat jy getrek het, word net gelijk gemaakt, zodat allemaal gelijk is. En dan kry jy die 3 kratte waar daar so langs mekaar staan. Maar as ons na ons tekst gaan luister, is ons by geregtigheid. Allemaal het nie selle gekry nie. Daar is mense wat meer gekry het en mense wat minder gekry het, afhangend van wat hulle nodig gehad het. Sommige mense het meer nodig om hulle te kry om boor die muur te kyk. Sommige gesinne het meer nodig om hulle te laat oorleef. Sommige het minder nodig. Maar op die einde van die dag is Godse geregtigheid dat allemaal kry wat hulle nodig het om boor die muur te kan sien. En dit werk na Godse koninkryk een dag waar daar nie een muur is nie, waar daar bevryding is, waar het nie nodig is vir hierdie balans nie, want ons is allemaal vry, ons is allemaal gelijk. Daar is niks wat ons in ons pad staan nie. God is een God van geregtigheid. Ons lees het ook in die Matteus 20, jy kan maar weer die gewone blom opzet. Matteus 20 krijg allemaal die selle loon. Die wat van die ochend af werk en die wat net vir 'n uur gewerk het. En natuurlijk glo die wat van die ochend af gewerk het, hulle moet meer kry. Maar dis wat die boere onderhandel het. Elkeen krijg dagse loon, dis wat hulle nodig het om vir 'n dag te oorleef. Ons hoor ietsie van Exodus 16. Allemaal maak genoeg by mekaar, sommige meer, sommige minder, maar elkeen het genoeg. En dan gebeur die interessante, daar is wat te veel by mekaar maak, wat opgaar. En dan raak die kos vrot. Hierdie vertaling praat van miete, die 2020 praat van maaiers. So daar kom iets in wat het vrot maak. Hulle kan het nie gebruik nie. God leer die Israeliete om te vertrou dat God sal sorg. En dat God genoeg sal gee vir elke dag. Hoor julle iets van die Onse Vader gebed? Gee ons vandag ons dagelikse brood. Vertrou ons God, dat God vir ons sal sorg. Of gaar ons op. En ek praat nie van voorsiening maak vir ons aftrede nie, dis belangrik. Maar ook in die voorsiening, maak ons genoeg by mekaar, of maak ons angstiglik alles by mekaar, want ons is heeltyd bekommerd, ons gaan nie genoeg hê nie. Die angstigheid van, dat gaan nie genoeg wees nie, is het teken van ons vertrou nie vir God nie. Die Israeliete was gewoond aan die Egiptenarese ekonomie. Dis hulle manier van dinge doen. Daarom is hulle net produseer, hulle moes werk. Hulle het nooit gerus nie. Daar was hulle 24/7 was hulle oop, was hulle besig, moes hulle bou. Bietjie soos ons ekonomie dalk tans. En by hulle ook die rykes het half letterlik voordele getrek uit die werk wat die armes doen. Hulle het gebou op die gebroë ru van die armes. Die Israeliete kom uit 'n jy vat wat jy kan kry ekonomie. En nou kom God en sê, ek wil hê julle moet anders leef. Julle hoef nie alles te gryp en vas te hou nie. Ek sal vir julle sorg. Ek sal vir julle genoeg gee vir elke dag. Niemand het te min nie, niemand het te veel nie. Dit was net genoeg. Die ekonomie van die wêreld en die ekonomie van God lyk radikaal verskillend. Ek wonder hoe sal ons wêreld begin lyk as ons as Christene begin inkoop in God se ekonomie.
Hoe gaan jou leven anders lyk as jy met Godse ekonomie begin werk en net genoeg vir jouself hou en sorg dat die mense om jou ook genoeg het? En Anicia Porter-Young, julle sal haar naam gereeld hoor, is een van my gunsteling skrywers, skryf: "We can imitate Pharaoh and refuse to hear, or we can imitate God and acknowledge and respond to complaints that are born of hunger, lack and crippling anxiety. With these realities in view, ask, what are the daily practices and rhythms of life that will ensure food security, fair wages, equal opportunity, and rest for all members of your communities?" Is een groot vraag. Watter ritmes, watter gebruike moet ons in plek stel om seker te maak dat allemaal kos het, dat allemaal een regverdige loon verdien, dat allemaal regverdige gelyke geleenthede het, en dat allemaal kan rus, dat allemaal een ruskans kan vat? Watter praktyke en ritmes help ons hiermee? Die tweede gedeelte van die opdrag aangaande die manna was die opdrag om op die sesde dag dubbeld soveel op te tel, want op die sewende dag is 'n rustdag, en dan sal daar geen kwartels in manna wees nie. En mens hoor hier iets van die ritme van Genesis 1 van die skepping. Julle hoor telkens dat Exodus teruggaan na die ritme van die skepping toe. Ons hoor iets van God het Israel uit slavernij teruggebring, en God bring hulle na die God geskape ritme van die skepping toe, van voorsiening, arbeid, versadigheid, rus. Voorsiening, arbeid, versadigheid, rus. In Genesis lees ons, God het gesê, so dan hoor ons iets van die voorsieningheid, laat die waters kruil van wesens, en dan lees ons so dit gebeur, dan is daar 'n arbeid. God het die see, groot seediere geskep, en God het gesien, dit is goed, 'n versadigheid. En dit het aand geword, en dit het môre geword. Daar was 'n rus. En so herhaal elke dag, die skepping van elke dag. In Exodus hoor ons ook hierdie ritme. Soggens was daar manna, God voorsien. Dan maak die mense die manna by mekaar, ons arbeid. Ons lees dat daar genoeg kos is, daar is 'n versadigheid. En dan op die sewende dag word daar gerus. Die kos smelt in elk geval weg en dan rust die mense, maar op die sewende dag is daar geen kos nie, daar is niks arbeid nie, want dis die rustdag. As ons met mense praat, hoor ons hoe mense sê, hulle is moeg, hulle kan nie meer nie, wat gaan aan met die jaar? Ek hoor toenemend van mense wat uitbrand. Het is asof daar van jare angstigheid is, dat ons alles moet doen waarop ons uitgemis het die afgelope 2-3 jaar. Hoekom werk ons onszelf in een toestand van uitbranding in? Is dit oor ons vrees dat daar nie genoeg is nie, dat ons nie genoeg gaan wees nie, dat ons nie genoeg gaan doen nie? Toe die Israëlieten in Egypte was, was hulle slawe, en as we wag van hulle om die hele tyd te werk, sonder een vakantie, sonder een afdag, sonder rus. Het was net werk, werk, werk. Wanneer God jou werkelijk vry maak, is een van die eerste goed wat God ons skenk, die gawe van rus. En dit is meer as een goddelike gawe, dit is een goddelike opdrag. God sê vir ons, ons moet rus. Wanneer God die Israëlieten vorm na sy beeld, as sy volk, dwing God hulle om een rustdag in die week te vat. Hulle word vrygemaak om soos God te rus. Rus is dus iets wat mense wat vry is doen. Rus is iets wat ons as Christene moet doen. Ek is bekommerd dat ons sulke slawe is van die lewe, dat ons sukkel om te rus, om tot rus te kom. Iemand het ook gesê, jy vat 'n dag rus, waar jy niks doen nie, sodat jy kan kyk hoe God werk en hoe die wêreld aangaan, al lever jy nie 'n bydra daai dag nie. In die teksgedeelte sien ons ook dat rus 'n teken van vertroue op God is. Die Israëlieten moet dubbeld optel en vertrou dat God op die sewende dag sal voorsien, dat die dubbeld wat hulle opgetel het genoeg sal wees, en dat die kos nie gaan vrot raak nie, dat God sal voorsien. Ons kan ook vir God vertrou, dat God sal voorsien.
Het is my interessant dat God vir hulle, wanneer hulle woestijn is, wanneer hulle bang en angstig is, God vir hulle hierdie ritme gee, hierdie dagelikse ritme instel. As mens klein kinderkies het, is een van die eerste goed wat jy hoor, routine laat kinders veilig voel. Enige onderwijzer sal het ook vir jou sê. Dit is ook waar van volwassenes. Ritmes en routines laat mens veilig voel. Jy weet wat om te verwag. Vanuit die neurowetenskappe word ook baie gemaakt van die effect van ritmes op een mense brein het. Hulle sê, jy moet elke ochend dieselfde tyd probeer opstaan, elke aand dieselfde tyd gaan slaap. Daai ritme is belangrijk. Hulle ook stil word, die ritme van stil word, is ongelooflik belangrijk vir mense mens wees en sy gezond wees. God gee hierdie Israeliete ook een ritme. In die ochend is daar manna, in die middag is daar kwartels, elke 7 dag is daar een rustdag. Dis dikwels ook ons godsdienstige ritmes en routines, wat ons dra deur moeilike tye. Daai tye wat ons gewoond is aan stil raak, in die ochend stil raak of in die aand stil raak. Tye van gebed, tye van Bybel lees. Daai ritmes wat ons aan moeders knie of aan oma's knie geleer het, is die ritmes wat ons dikwels dra wanneer dinge moeilik raak. Watter ritmes en routines dra jou? Waartoe daag God jou uit om hom te vertrou? Is dit dalk op rus? Is dit oor voorsiening? Hoe vra God van jou om hom te vertrou? Ons vier Sondag as ons Sabbat, as ons rustdag. Vir baie van ons, my in Skluis, is Sondag nie rustdag nie, maar ek sal bijvoorbeeld Maandag my rustdag vat. Dis 'n dag waarop ons stop en rus in dit wat God vir ons voorsien. En ek wil hê, ons gaan nou saam sing Vonk 3:5. En ek wil hê, julle moet hoor God se uitnodiging om tot rus te kom, om by God te sit en by God net te kom asemhaal en tot rus te kom. Terwyl ons die lied sing, gaan ek afbeweeg na die nagmaaltafel en dan daarna gaan ek julle nooi dat ons saam die nagmaal vier. Thank you.
Voor ons die nachtmaal gebruik, gaan ons saam ons skuld bely, Godse genade ontvang, ons geloof bely, die onze Vader doen, en dan gaan ons saam die nachtmaal gebruik. Ons het dikwijls hierdie knaande gedachte in ons achterkoppe, dat ons ons weg naar Godse hart moet verdien. Maar ons weet, Godse genade wordt aan ons gegeven, voor ons elkeen, altijd vrylik, altijd onvoorwaardelijk. Laat ons ons levens oopmaak vir sy genade terwijl ons bid. Heere, ons hinker op twee gedagtes, wolk van heerlikheid. Ons sê ons wil ander dien, maar op die ou einde dien ons net ons eie behoeftes. Ons sê dat ons door ons leven aan Christus die eer gee, maar die leven by die school, werk en huis getuig dikwels teen ons. Ons glo dat die evangelie levensveranderend is, in elk geval vir hulle wat het nodig het. Maar dit kan onmoontlik onszelf insluit. Heer, wees genadig. Christus, wees ons genadig. Heer, wees ons genadig. In plaas van grompotte, mag ons ambassadeurs van genade wees. In plaas daarvan om heeltyd te kla, mag ons deernis hê met hulle wat seer het. In plaas daarvan om te kerm, mag ons as Jesus' arbeiders daarin werk om uit te reik en die Koninkryk van God een werkelijkheid te maak vir elkeen wat ons ontmoet. Kom ons neem een oomblik van stilte voor God. Hoor dan nou ook die goeie nuus. Daar is geen rangorde in Godse Koninkryk nie. God gee uit genade aan elkeen dieselfde geskenke van genade, vernieuwing en nieuwe lewe. God hou sy verbond in stand. Ons is vergewe en nuut gemaak. Aan God alleen die dank. Amen. Kom ons staan en dan bely ons saam ons geloof in die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Jy kan maar sit. Maker van manna, jy kom na ons toe, vars en nuut soos elke nuwe môre. Jy genade rus liggies op ons en wag om by mekaar gemaak te word, en brood van die lewe te word, wat ons dagelijks mekaar deel. Dienaar van die armes, u kom na ons toe, vas soos deernisse gerechtigheid, u deel uit volgens u wil, u wys ons die laastes, zodat ons hulle eerste kan stel, in ons harte en in ons hoop. U wat niks verkeerd gedoen het nie, maak ons saak voortdurend recht met God. Gees van ononderbroken genade, u kom na ons toe, vas soos die water wat die woestijn in een blomtuin verander, wanneer ons mor, gee u ons die evangelie om uit te leef. Wanneer ons protesteer, leer u ons om lofliedere te sing. Wanneer ons lament, vul u ons met Godse lach. Heilige God, ons bid nou, soos u ons geleer het. Kom ons bid hardop saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel.
Gee ons vandaag ons dagelijkse brood en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons niet in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Ek wil vra die erediensterwerkers asseblief na vore kom. Terwijl ons die nagmaal uitdeel, gaan ons twee liedere sing, lied 577 en lied 580. Julle sal sien, saam met die brood is daar ook mariekoekies. Ek wil nooi om elkeen brood te vat, maar ook een mariekoekie vir jezelf te vat. Ons gaan nou die mariekoekies ook saam eet. Thank you.
Is daar enige iemand wat ook oorgeslaan is met die brood of die wijn? Allemaal gekry? Dank je, erediensverkers. Die Heere het self die nagmaal ingestel, daarvan dat ek geduig Paulus, ek het van die Heere ontvang wat ook ek aan julle oorgelever het. Die Heere Jesus het in die nacht waarin hy oorgelever is brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy het gebreke gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hier die beker is die nieuwe verbond, wat dier my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap in die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet en glo dat Christus se lichaam gebreek is tot 'n volkome versoening van al ons sonde. Die beker van danksegging waaruit ons drink, is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo, dat Christus se bloed gevloei het tot 'n volkome versoening van al ons sondes. Here, dankie dat ons kan weet, dat aan U liefde is daar geen einde nie. Dis elke oggend nuut. U sorg vir ons. Ons kan U maar vertrou. Amen. As 'n toewyding wil ek julle nooi om die Mariebeskuitjie te eet. En soos jy die Mariebeskuitjie eet, net 'n bietjie na te dink oor watter rol gelykheid en geregtigheid ook in jou lewe speel. En hoe kan jy help dat ons wêreld meer gelyk is? Kom ons staan en as slotlied sing ons lied 188, kom dank nou almal God. Kom dank nou almal God.
Die God, wie sy genade elke ochtend niet in vaars is, sien jou. Ontvang die sien van die Heere, die genade van ons Heere Jesus Christus, die liefde van God die Vader, en die gemeenskap in en met die Heilige Gees, is elke ochtend niet en zal altijd bij ons blij. Amen.